Vandag gaan ek saam met jou bid oor die berge in jou lewe. Matteus 21 vers 21 sê: Maar Jesus antwoord en sê vir hulle: Voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle nie alleen doen wat met die vyeboom gebeur het nie, maar al sê julle ook vir hierdie berg: Hef jou op en werp jou in die see, sal dit gebeur. Wat 'n wonderlike belofte vir die mens wat berge het in sy lewe. Berge moet skuif. Berge kan skuif. En dit skuif deur gebed en geloof in die naam van die Here Jesus Christus. Wat 'n berg is daar in jou lewe? Wat 'n berg frustreer jou? Wat 'n berg is 'n hindernis? Wat 'n berg laat jou so magteloos voel? Gee daardie berg 'n naam vandag. Ons gaan met God praat, maar jy gaan ook met daardie berg praat. Ons gaan 'n spesifieke gebed doen vandag. Maar jy moet ook met daardie berg praat en vir hom sê wat met hom moet gebeur. Spreek die eindresultaat. Die eindresultaat wat sal volg op die gebed van die geloof. Onse Vader wat in die hemel is, baie dankie vir hierdie wonderlike belofte in Matteus 21 vers 21. Vandag, Here, bring ons mense se berge na U toe. 'n Berg van krankheid. 'n Berg van finansiële agteruitgang en skade. 'n Berg van vernietiging. 'n Berg van storms. Elke soort berg in elke lewe is goed bekend aan U, Here. En ek bring daardie berge nou voor U, o God, en ek bid dat die krag van die Heilige Gees sal neerdaal. Ek bid dat die magtige naam van Jesus Christus 'n invloed sal uitoefen op daardie berg. En nou sê ons vir daardie berge in die naam van Jesus Christus: skuif. Skuif uit my lewe uit. Ek bid, o God, verslaan daardie berge. Verwyder daardie berge, Here, deur die krag van gebed, deur die antwoord van God op hierdie gebed. In ons geestesoog sien ons en aanvaar ons dat elke soort berg wat nou voor U genoem is, skuif in die naam van Jesus Christus. En die frustrasie verdwyn. En die swaarmoedigheid verdwyn. En die wanhoop saam met daardie berg skuif dit uit elke lewe. En ek bid dan nou dat U vrede en U blydskap elke lewe vul waar berge vandag geskuif het. Dit bid ek in die naam van Jesus Christus. En ek sê dankie, Here. Amen.